Pas op vir die duisendpoot, as hy jou byt, lag jy jou dood. Hy byt klein Jannie op 'n dag, daar kry die kind die lekker lag. Dit kielie hier, dit kielie daar, dit kielie oral aan mekaar. Sy voedsel nou, sy hart se sak, dit kielie in sy kieliebak. Sy mond trek wyd, sy tande wys, hy klei inwendig hoendervleis. Hy rol, hy krul, hy hou sy maag. Haha, daar skeur sy hemp se kraag, ho ho, daar klap sy boonste knoop. Hier, daar vlieg sy baadjie oop. Sy are swel, sy kleur word blou, die lag by worde wolk breek nou. Sy vader skrik, my liewe tyd, van waar nou die lagsinnigheid? Sy moeder kerm, ag wat is dit, nog nooit het hy die rittel dit. Die buurvrou loer en sê, ek weet, lagstuipe, dit is wat hy het. Die buurman luister op sy stoep en gaan die naaste dokter roep. Die dokter bring lancet en spuit, eers in sy arm, toe in sy kuit. Toe lag hy eens so erg, dis mis, dis glad nie waar my lakspier is. Toe mompel dokter oude doos, ek vrees die saak is hopeloos. Toe kom ou juffrou net natuur en sê, probeer my waterkuur. Maar wat, hy het al die put se water in 'n omme seentjie uitgeskater. Toe kom die homopaat, die man, geen siekte of hy weet daarvan. Uit simpatie by Weterkert, similia similibus. Mevrou sê hy stel u gerus, ek het al mense in die wandel met ekstrak van verstand behandel. Moet hom 'n grap of twee vertel, dan mag hy van die lag herstel. En spoedig boek, hy's baie moeg, te meer daar hy tot berstens loeg. Ek ken tog nog 'n grap of wat, oud zijn sy inderdaad en zat. Vol twyfel antwoord maar, o so, maar moedig sê pa, wil jy glo? Dis so gesê en so gedaan, die eerste grap tas hom al aan, die tweede laat hom effens gril. By 3 raak hy betreklik stil, by 4 begin nou hy gyf en graap, by 5 was hy al aan die slaap. Blik uitgeput daar op die bed, maar almal juig, hy is gered. 'n Stok ou grap se goeie ding, 10.000 word vergiftiging. Pa sien die grap mee heeltemal, want hy moes die gelag betaal. Pas op vir die duisendpoot, as hy jou byt, lag hy jou dood.